Ek het 'n ander diere storie, maar dis ook 'n ou storie. Wat die diere besluit het, kyk nou met die sanksies of nie die sanksies nie, maar die sportbande het mos nou oopgemaak. Toe besluit die diere en die insekte, hulle gaan teen mekaar rugby speel. Toe jong, dis toe opgewonde besigheid en die manne kies span. Kyk, koning leeu is toe nou die kaptein van die rugby span. 'n Muskiet is kaptein van die insekte. Hulle het nou by mekaar gekom en nou net 'n paar, hulle gaan gewone rugby reëls speel, behalwe dat die insekte mag nie vlieg nie en die diere mag nie in loskram trap nie. En hierdie manne het nou vir hulle so 'n span by mekaar gestel. Nou Seekoei en Renoster is nou die twee stutte. Nou olifant is hakker. Jammer. Maar hy mag nie met sy slurp hak nie. En nou het en Toktokkie, 'n miskryger, is nou die twee stutte vir die ander kant insekte, maar hulle twee het onmiddellik toe hulle die besigheid hoor op steroids gegaan. Toe het hulle nou redelik bodybuilding, omdat jy het nog nie so Toktokkie gesien nie. 'n Miskryger. En nou het hulle vir Kakkerlak is nou een van die slotte. Hy het gewoonlik speel hy loskakel, maar hy het laat van Italië afgekom. Toe kies hulle hom vir slot. Want hierdie Kakkerlak het eintlik net met 'n lak wat hy in die span is, want hy speel eintlik maar swak, jy weet. Ja. Maar in elk geval, en dan het jy muskiet, is nou skermskakel, ja. 'n Muggie. Hy's loskakel. Maar hy het ook op steroids gegaan. Hy lyk meer soos 'n brommer. En jong, en die manne het al hulle dinge uitgesort en daar gaan hulle op die veld. Nou sit die hele, al die ander diere wat nie gekies is, sit nou daar so teen die heuwels uit. En daai manne draf daar op. Ek sê, kyk, die sekretaris voel, hulle het 'n voël gekies vir skeidsregter, want hy is mos nou Ja, sekretaris voel is skeidsregter en hulle twee aasvoëls wat nou die, as daar 'n besering is, jy weet. En nou, en hy fluitjie blaas en daar werk die manne op. Nou, en dis sommer met, kyk, die insekte het nog die bloody tos verloor ook. Hulle moet nog teen die wind speel en die diere skop af. Of hulle skop eers af, jong. En Eystervark vang die bal en hy gee rug. Jy weet, nou kan die insekte nie lekker verbykom nie. En hy laat waai hier af leeu en vlakvark en bosvark en daar gat hulle en hulle druk agter die pale, jy weet, die insekte lê so streep agter hulle. En leeu skop oor en die insekte moet weer afskop en skop af. En renoster vang die bal, hy gee weer rug en hy gee vir Seekoei en daar gaan Seekoei, jy weet, en hy laat waai. Ja, so 'n maalbeweging en jy weet, Toktokkie en miskryger probeer nou hulle bes, jy weet, hulle hang elkeen op 'n poot. Maar ag, op die ou end is weer vlakvark so omgedraf en hy gaan druk weer. Jong, en hulle skop weer af en daar is so half 'n nok wat renoster die bal het sy horing gevang of iets. En nou hy nok die bal en die insekte is op hom. En ou 'n muskiet, kyk, daar word nou voordeel toegepas, man. O ja. Muskiet kry die bal en hy breek deur. En hy is amper deur toe enkel tap renoster hom. Dat hy val sy snavel. Val hy krom. Toe moet aasvoëls kom en verbind toe nou sy snavel. En hulle sê vir hom, hy mag vir 'n maand nie steekie, nie glad. En in elk geval toe werk hierdie, toe is dit halftyd, maar by halftyd is die score 76-0. Toe loop daai weer, daai klomp insekte is op, jong, hulle sit almal om so halwe lemoen, nou sit hulle vreet hulle, hou hulle. Dat hou hulle sommer, hulle hou sommer 10 talk, ja. Ek wil nie 'n point. Nee, maar jy daar by Kakkerlak uitgekom net nou. Maar in elk geval, ja, dis klink soos WP. Maar in elk geval, nou sit hulle om die halwe lemoen en hulle, daai muskiet slaat so op sy hande, want hy is toe net sy snaveltjie wat nie lekker is nie. En Jong, na halftyd toe draf daai manne op en die diere skop af en Tok Tokkie vang die bal en hy gooi uit vir Miskruier. Miskruier skop die bal so half skuins en Sonbesie kom deur. Hy vang die bal en hy gee so 'n lang pass vir Duisendpoot. En hy Duisendpoot. 'n Duisendpoot, ja. Wat Wat is 'n duisendpoot in Engels? Wat is 'n duisendpoot in Engels? Centipede. Daai Shongololo en Zulu, ja. En daai duisendpoot werk hier langs die kantlyn af. Die centipede. Hy moes eintlik senter gespeel het. Maar hy werk hier af en hy hol om en hy gaan druk agter die palle en brom, ag, Muggie. Skop oor tussen die palle deur en die diere skop af. Miskruier vang weer die bal weer uit hier na lang die af van die lyn af, weer Sonbesie, weer dieselfde skop, weer Duisendpoot, weer die bal, weer agter die palle en so gaan dit aan. Wie in daai op die laaste beseringstyd en muskiet het mos nou seer gekry. Daar is toe nou 'n bietjie beseringstyd. In beseringstyd. Toe druk Duisendpoot sy laaste drie agter die palle. Toe wen hierdie insekte 77-76. En hulle stap af. Nou is Leeu baie gatvol vir die besigheid. Want hy nou klaar hy, want in die lyn staan en het ons God teen kameelperd gespring. Hy het die hele tyd gemoun dat het ons God stam spring in die lyn staan. Nou het hy allerhande sulke verskoningkies. Hy sê maar in elk geval, ek wil nou nie verskoning soek nie, maar sê net vir my die duisendpoot wat so bloody goed gespeel het in die tweede helfte, waar was hy in die eerste helfte? Hy sê hy was besig om sy toks aan te trek.